Welkom terug. Ons is nog steeds besig waar Jesus saam met die disippels ontbyt het op die strand nadat hulle die nagvis gevang het en hier is hy in 'n gesprek met Petrus. En na hulle geëet het, Johannes 21 vers 15 tot 16. Na ete vra Jesus vir Petrus: "Simon, seun van Johannes, het jy my liewer as wat jy hierdie ander as wat hierdie ander my het?" "Ja, Here," kom dit van Petrus. "U weet hoe toegewy en lojaal ek teenoor u is. Kyk dan asseblief na my lammers," vra Jesus toe. 'N tweede keer vra Jesus: "Simon, seun van Johannes, het jy my lief?" "Ja, Here, u weet mos hoe lief ek u het," sê Petrus weer. "Pas dan asseblief my skape soos 'n herder op," vra Jesus. Nou dis die eerste keer dink ek wat Jesus en Petrus weer 'n gesprek het oor dinge en ek dink Petrus het miskien gewag dat Jesus hom vra: "Wat het jy gedoen? Hoekom het jy my verraai?" Want dis wat ek en jy baie keer as ons sonde gedoen het, verwag ons in ons stilte tyd nou gaan God vir ons vra: "Maar hoekom het ons dit gedoen?" Maar hier kom Jesus en al wat hy wil bevestig is: "Het jy my lief?" Nou Petrus oortuig en sê ja, twee keer: "Ja, jy weet hoe lief ek jy het." En ons kan nou sê: "Nee, maar Petrus, as jy sê jy het my lief, kyk wat het jy gedoen." Ons wil weer dinge sien, maar Jesus vra hom. En Jesus aanvaar sy antwoord en Jesus gee vir hom weer sy roeping. Hy sê: "Laat my lammers wei, pas hulle op soos 'n herder." So Jesus kom en hy sê weer vir Petrus: "Petrus, jy is nie die ou wat my verraai het nie. Jy het dit gedoen, maar dis nie wie ek en hoe ek jou sien nie. Hier gee ek vir jou weer jou nuwe roeping, so gaan doen dit. Wees nou gehoorsaam." Ek en jy het al dinge gedoen in ons lewe wat ons nie moes doen nie. Verkeerd, gesondig, ongehoorsaam gewees het en baie keer wil die duiwel dat dit ons definieer, dat dit word wie ons is. O, ek is die een, ek is daai een, ek is die een wat dit gedoen het op skool of ek is die een wat dit gedoen het op universiteit en Jesus sê nee, dis nie wie jy is nie. Jy is my kind en ek is lief vir jou en hier's 'n nuwe roeping vir jou. Laat my lammers wei, pas hulle op soos 'n herder. So vandag is daar 'n nuwe roeping op jou en Jesus kom vra vir jou net vandag een vraag: "Het jy my lief?" En as jy Jesus liewer het as mense om jou, as jou werk, as jou stokperdjie, as jou sport wat jy beoefen, wat ook al, dan gaan jy weer jou nuwe roeping kry om hom te volg. En dis wat hy vandag ons na uitnooi. Geen veroordeling nie. Hy sê: "As jy my lief het, het ek 'n roeping en 'n plan vir jou." So jy moet vandag uitvind, het ek Jesus lief? Kom ons bid saam. Jesus Christus, dankie dat ons vandag kan stil word. En ek wil bid vir elkeen wat vandag na hierdie teksvers luister en dit weer lees, dat ons hierdie vraag opreg kan gaan beantwoord. Laat ons nie net die antwoord gee omdat ons weet wat die regte antwoord is en omdat ons weet wat die kerk antwoord nie. Laat ons dit werklik kan gaan deursoek en sê: "Ek het U lief." Dis die eerste keer miskien in 'n lang tyd wat ek daaroor dink of is die eerste keer in my lewe wat ek dit hardop kan bely. Maar mag ons op daai punt kom dat ons sê: "Jesus, ek het U lief en ja, ek wil gehoorsaam wees." En mag ons dan gehoorsaam wees. U kom vandag en U gee vir ons 'n tweede kans. Soos wat Petrus 'n kans gekry het na dit wat hy ek dink sy lewe lank oorspuit was, maar U kom vandag en U roep ons weer tot ons roeping om kinders van U te wees, U te volg en die goeie nuus te gaan verkondig. En mag ons vandag uit U 'n liefde vir U dit doen, dat ons gehoorsaam wees omdat ons U lief het, nie uit vrees uit nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en weet wie jy is. Jy's 'n kind van God en Jesus is lief vir jou en al wat hy vandag vir jou vra is: as jy my lief het, het ek 'n roeping en 'n doel vir jou lewe. Sterkte daarmee, gaan beantwoord hierdie vraag en mag jy 'n lekker dag beleef. Ons gesels môre verder. Totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.